Goeienaand en welkom bij Insig, die program waar ons een dieptestudie doen uit Gods woord uit. Ek is Mornay Furstenburg en dit is lekker voor mij om weer eens samen met jullie te kan kuier in die Insig atelier. Vanavond gaan ons bykie kyk na die heiligdom en die nieuwe verbond. Hoe pas die heiligdom in die nieuwe verbond saam? Ons gaan dit bespreek, onder andere om te kijken naar die aardse heiligdom, wat dit aangegaan het, wat hulle alles daar gedoen het. Ons gaan een bykie kyk naar die offers van die aardse heiligdomstelsel, wat ze dieren hulle moes gebring het. Ons gaan ook dan kijken naar Jesus, die ware lam van God. En laastens gaan ons kijken naar die nieuwe verbondse hoë priester, dat daar een hoë priester is wat voor u en voor mij gaan intree. Ik wil u ook verzoek om aan te teken, te subscribe, notificaties aan te zetten en ons Insig bladzij te like. Ook vanavond samen met ons in die atelier is Ronay Furstenburg, spreker directeur van Kompas Pastorale Bedieningen, en samen met haar Kobus Visser, een van ons plaaslike ouderlinge. So kijkers, ons wil vir julle sê, sit terug, ontspan, maar luister na Gods woord en welkom in ons bespreking van hierdie gedeelte wat ons gaan kyk na die verbond en die heiligdom. Baie welkom Ronay, ons is blij, jy is weer in die atelier samen met ons en Kobus, dit is die eerste keer dat jy hier samen met ons is, ek hoop jy is die laatste keer dat jy samen met ons gaan wees, dat ons saam gesels, die baie welkom. Baie dankie. Voor ons vanavond gaan begin, gaan ons jy ook uitnooi om jy hoofde te buig, dat ons samen gebed kan doen. Vader in die hemel, ons sê vir jy baie dankie, dat ons in die teenwoordigheid kan wees. Dankie Here, dat jy ons vir nog een week gelei het. En ons bid ook so, dat hy nou saam met ons sal wees waar ons ons Bybels gaan oopmaak, dat hy vir ons insig sal gee. Ons bid het in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Amen. Nou die afgelopen tyd het ons gestudeer oor die verbond. Alles die verbond, die ou verbonde van Noach, van Abraham, en die verbonde wat alles mee saamkom. En in ons vorige studie het ons gekyk na die ou verbond en die nieuwe verbond. En ons het eindelijk achtergekom. Eindelijk maar een. Dit is net een ou verbond wat op een nieuwe manier geskryf is. Nou, vanaandse studie wat ons nou gaan kyk, gaan ons kyk oor die nieuwe verbond, wat dan maar net een vernieuwing van die ou verbond is, en hoe hard loop dit saam met die heiligdomstelsel, zodat ons dit by mekaar kan kry en saam kan verstaan. So, die eerste ding waarna ons gaan kyk, is die aardse heiligdom. Met andere woorden, hoekom moet ons gaan kyk naar die aardse heiligdom? Wel, dit was wat voor ons opgezet was, of sluk nie van voor ons, dit is wat die Heere vir sy volk opgestel het, om die aanbiddingswaarde vir hulle tot begrip te bring. Uiteen te sit, ja. So as ons kyk, en ons sien, ek weet nie van julle nie, maar was julle al dalk by die oorspronkelike heiligdom gewees? Nee, nog nie. Ongelukkig ek ook nie. En daarom moet ons naar die voorbeeld kyk. En die voorbeeld is die aardse heiligdom. Nou, Ronay sê vir my, waarom het die Here die kinders van Israel opdracht gegee om heiligdom te bou? Ja, ek dink ons wil net weet, soos ons in die vorige series gepraat het, moet ons net een bietjie terug gaan aan die geschiedenis en sê, onthou, die volk het net uitgetrek uit slavernij Egypte uit. Hulle het tot by die beloofde land gevorder. Hulle is nou op die punt waar hulle by Sinai is, en hulle moet die Here van vooraf leer lief kry, hulle met die Here van vooraf leer ken, hulle met die Here van vooraf leer vertrou. So, hulle is in die woestijn. Hulle is in die woestijn, daar is niks van niks, en hulle was wel slawe, maar hulle was verzorg, daar waar hulle vandaan gekom het, behalwe dat die ouwe wat hulle verzorg het, was nie ten gunste van hulle, dit was nie een ouwer wat na hulle gekyk het, nie, dit was een slawedrywer wat na hulle gekyk het. Mm-hmm. En
Ek dink ons kan blaai na Exodus 25 vers 8 tot 9. Dit sê vir ons iets die volgende. Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Volgens alles wat ek jou laat sien, die voorbeeld van die tabernakel, en die voorbeeld van alles wat daarby behoort, so moet julle dit maak. En ek dink, hierdie tekstvers is heeltemal voor die hand liggend. By einde van die dag het die Here vir hulle gesê, ek wil by julle wees, constant. Ek wil die hele tyd by julle wees. So bou vir my 'n heiligdomstelsel, rig vir my 'n tempel in die woestyn op, sodat julle visueel kan bewus wees van my teenwoordigheid. Rig vir my ook 'n woning op. Rig vir my ook 'n julle tente waarin julle bly. So kom ek maak vir my 'n gedeelte wat ek vir julle kan wys dat ek fisies met julle is. Dat julle dit visueel kan sien. Want jy weet, dit is toch maar ons as mens is ons maar so. Ons wil graag wonderlik sou gewees het as ek ook so iets gehad het. Hulle wil die teenwoordigheid, die Here wil in die teenwoordigheid wees en hy wil hê hulle moet weet hy is in hulle teenwoordigheid. Maar nou kom die vraag op. Hoekom het hy vir hulle spesifieke detail gegee? Want daar is sulke spesifieke detail wat hy gegee, tot in die fynste besonderhede. Ja, tot die borduursel wat op die gordyne moes gewees. Ja. Dit is eintlik verskriklik besonders. En ek dink daar, ons kan net, een van die stukkie van die antwoord was nou in Exodus wat ons gelees het, wat gesê het, volgens die voorbeeld wat ek jou gewys het. So duidelik was daar een voorbeeld wat die Here vir hulle gewys het en getoon het, van precies hoe hierdie tabernakel moet lyk. Maar kom ons blaai ook na Hebreërs 8 vers 1, dit sê, die hoofsaak van wat ons gesê het, is dit. Ons het so 'n hoëpriester, wat gaan sit het aan die regterhand van die troon, van die majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge, en van die ware tabernakel, wat die Here opgerig het, en nie 'n mens nie. So, daar is nou geen wonder nou meer aan wat se voorbeeld hulle vir hulle gewys het nie. Die volle afbeeldsel van wat op die aarde is, is in die hemel ook. Die een wat deur heilige hande opgelig is, nie die een wat deur mense hande opgerig is nie. En ek wil amper net vir jou sê, dit is daarom die wonderlikste konsep om te verstaan, is dat die Here gekom het en vir hulle gesê het, soos wat het by my lyk in die hemel. My tempel waar ek sit, my troon waar ek sit. Ek gaan vir julle afbeeldsel daarvan laat maak op die aarde tussen julle. So, hoe wonderlik is dit om nou, ek so spyt als Tony vanavond een tydjie om daar die hele studie te doen oor hoe dit binnen in daar die tempel gelyk het nie, en om daar die heiligdom self te kon verstaan nie, dat jy kon sien dat elke artikel en elke gordyn, alles wat daar in die binnenkant was, is een afbeeldsel van hoe die oorspronkelike lyk in die hemel self. Wat vir my so mooi is hier is, dit is nie asof die volk vir God gevra het, kom woon by my nie. Hy het vir hulle gesê, ek wil graag by julle kom. Dit is ek is so bly jy bring dit uit, want dit is weer dit wat ons in ons vorige studies gesien het, dat die Here is die initieerder. Hy sê ek wil by julle woon. Dit is nie asof hulle hom uitgenooi het. Hy het gesê, ek gaan by julle kom woon, maak vir my huis. En toe gee hy vir hulle die voorbeeld. Maar dit is nie net 'n voorbeeld van 'n huis om daar te bly nie. Dit is ook 'n voorbeeld van aanbidding wat hy vir hulle gegee het, reg? Ja. So as ons nou daarna kyk, dan sien ons nou hoe die Here dan, hoe het hulle geweet? Hy het gesê ek gaan by julle kom woon. Hoe het hulle geweet dat hy wel daar is? Want ons sê God is vandag by ons. Maar hoe het hulle dit geweet? Dat het was een fantastisch in hulle tyd. Exodus 40 vers 34 vers 55 sê vir ons, toe hulle daar die heiligdomstelsel klaar opgerig is, en alles was nou klaar. Toe het die wolk die tent van samekoms oordek, en die heerlikheid van die Here het die tabernakel vervul, sodat Moses in die tent van samekoms nie kon ingaan nie, omdat die wolk wat daarop gerus het, die heerlikheid van die Here was, en dit het die tabernakel gevul. Was dit visionele ervaring? Ja, dit moes, ek wens ek was daar om dit te sien. Dit moes absoluut onbeskryflik mooi gewees het. So die Here het in 'n wolk neergedaal en die binnenkant van daardie tempel gevul as 'n belofte vir almal wat daar, elke geslag wat daar was om te sien. Ek dink dit is 'n wonderwerk, nie? Want onthou nou 'n bietjie, as ons vandag in 'n tent is of buite of in die huis is en dit raak mistig en bewolk, dan sit nie in die binnenkant bewolk en mistig nie. Dis in die buitenkant. En hier was dit in die binnenkant. Ja. So dat hulle dit in die binnenkant kon sien dat hy daar teenwoordig is. So dit is 'n wonderwerk op sigself
wat die Here daar vir hulle gedoen het. Excuse toch. So, nou, hoekom hierdie tabernakel wat hulle gekry het? Hoekom was dit nie 'n vaste struktuur nie? Hoekom het hy dit as 'n tent vir hulle gegee? Ek meen, wel, op die einde van die dag het ons baie onthou, hulle is nou net uit Egypte uit. Hulle het geen grond nie. Hulle het geen land in die eerste plek, hulle het geen land, geen besitting nie. Hulle is nog 'n nomadiese volk. Hulle is nog op pad beloofde land toe wat die Here vir hulle gegee het. En daardie beloofde land sou hulle ook moes nog inneem deur die ander volke te gaan verdryf. Ja. En Exodus, kom ons ver, lees dit is net 'n eentjie anders, die sagte Exodus 40 vers 36 tot 38 sê: En as die wolk van die tabernakel af opgetrek het, het die kinders van Israel elke keer weggetrek op al hulle togte. Maar as die wolk nie opgetrek het nie, dan het hulle ook nie weggetrek nie totdat het weer optrek. Want die wolk wat die Here was bedags op die tabernakel en 'n vuurkolom was het s'nachts voor die oë van die hele huis van Israel op al hulle togte. En ons kan net Levitikus 26 vers 11 en 12 ook lees dat sê: En ek sal my tabernakel onder julle oprig en my siel van julle sal van julle nie afskeer nie en ek sal in julle middel wandel as en vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Met ander woorde, hulle was nog nie by die huis nie. Daar was nie 'n plek wat hulle nog kon huis noem nie. En hulle moes gerig word deur die Here om te sê waartoe gaan ons nou? Want ons praat van 'n klein nou meer 'n klein volkie nie. Hulle was 'n klein volkie toe hulle in Egypte ingegaan het, nou het hulle uit Egypte uitgegaan het, nou is dit oor die 2 miljoen mense, dalk nog meer as dit. Nou moet hulle 'n rigting aanwyser hê. En die Here het vir hulle hierdie wolkkolom wat sy teenwoordigheid gewys het in die dag gehad, 'n vuurkolom s'nags. En die oomblik wanneer dit begin optrek het van die tempel af en begin beweeg het, het hierdie volk opgepak en geweet nou is dit tyd om te saam te beweeg. En so het hulle gevolg waar die Here vir hulle gelei het. Het die tent nie vooruit beweeg nie. Want hulle als opgepak, die priesters het hulle daai hele tempel opgepak, dit was op palen gesit op hulle skouers en so het hulle 'n spesifieke prosesie gehad in hoe hulle beweeg het. Maar op die einde van die dag, die rede hoekom dit 'n beweegbare struktuur was, was so dat hulle kon gaan waar die Here vir hulle heen gestuur het, want hulle het nog nie hulle grond van hulle eie gehad, waar op die einde van die dag ons dan sien, David voorbereidings getref het en Salomo die permanente struktuur opgerig het. Met ander woorde, as ons net daarin kyk, en ons kyk na die type en die antitype, dan kan ons ook sien, ons is ook nog nie by die huis. Ja. Soos Paulus sê vir ons in Romeine, dis net 'n tentwoning waarin ons is. Ons gaan nog 'n permanente woning kry. Dis wonderlik om daaraan te dink, dat selfs die tabernakel wat as 'n tent gesien is, 'n voorbeeld is van wat nog sal kom en dat daar 'n toekomstige ewige permanente plek sal wees. Ook waar die Here permanent in sy kinders se teenwoordigheid. Selfs God was bereid om vir 'n tydjie en 'n tydelike struktuur saam met hulle te bly. Saam met hulle te trek. Wonderlik. So, nou kyk ons hierna en dit is nogal baie interessant. Nou, die tabernakel het 'n klomp meubels gehad en hy het 'n klomp goed gehad wat hy moet oppak en afpak en dit moes 'n groot pakasie gewees het, elke slag as hulle op en af gegaan het. Maar met dit saam was daar 'n offerstelsel wat hulle vir hulle sondes moes voorbetaal het en aandoffers en oggendoffers en allerlei offers. Kobus, kan jy ons 'n bietjie meer vertel van net so ek weet, as ons nou al die offerstelsels moet gaan lees wat daar is, dan gaan ons tot volgende week toe besig wees. Maar kan jy so in ons kort daarvan vertel? Van hulle kyk en ons kry die inligting soos gewoonlik in Levitikus wat maar eintlik die fynskrif is van die Sinaï verbond, ons sal hierdie detail kry. En ons lees daar van Levitikus 1 en ek gaan van vers 2 tot 4 vir julle lees en ek gebruik die nuwe vertaling, 83 vertaling. Praat met die Israeliete, en dis nou Moses hier, en sê vir hulle, wanneer een van julle vir die Here een offer wil aanbied, kan hy dit aanbied uit sy beeste of uit sy kleinvee. As dit 'n brandoffer uit beeste is, bied die man 'n bul aan sonder liggaamsgebrek. Hy bied dit aan by die ingang van die tent van ontmoeting, sodat dit vir die Here aanneemlik sal wees. En dis hoe pragtig. Daarna sit hy sy hand op die offerdier se kop, sodat aanvaar sal word as versoening vir hom. Paar kerngoedjies uit hierdie brandoffer is: hy moes dit kies uit sy beeste en sy kleinvee.
iets wat levendig is. So met andere woorde, beeste, skape en bokke. Bokke. Dit moet sonder lichaamsgebruik wees. So dit sal die beste van die beste wees. En dan moes hy dit bring na die tent van ontmoeting. En dan nou, wat ek gesê het so prachtig is, die sit van die hand op die kop van die dier, wat dan nou een oordrag is van sy sondes op die dier, sodat daar versoening vir hom gedoen kan word. Ons kyk verder na Leviticus 4 vers 2 tot 3. Nog een voorbeeld, en die voorbeeld hier is die sondeoffer. 4 vers 2 tot 3. Sê vir die Israeliete, weer Moses, wanneer iemand onopzettelik ten enige van my gebooie van die Here sondig en iets doen wat hy nie mag doen, moet soos volg gehandel word. As die gesalfde priester sondig en so die volk skuldig maak, bied hy vir sonde wat hy gedoen het, een bul, sonder lichaamsgebrek, as sondeoffer aan die Here aan. Hy bring die bul by die ingang van die tent van ontmoeting, sit sy hand op die bulse kop en slag dit daar in die teenwoordigheid van die Here. Weer die concept van die bul, weer een dier, in die geval een bul, en dan weer eens, sonder lichaamsgebrek, en dan ook die sit van die hand op die kop, wat so belangrijk is. En dan laastens, kyk ons na die skuldoffer, ek gaan nie veel uit tekste daar lees nie, maar vanaf vers, Leviticus 5, vanaf vers 5 tot 11, en daar word weer verwys na die skaapooi en die bokooi. En dan so prachtig verder aan, het hy selfs voorsiening gemaak vir die arme mense, en hulle kon twee duiwe bring, as hulle nie so iets kon bekostig het nie. Vir die eerste keer toe ek die tekst lees, en ek het gewonder nou, ek weet nie of waarheid en is nie, maar dit is net my gedagte wat by my opkom, hoekom een skaap ooi of een bok ooi? Ek dink, dalk soos die boere vandag, daar is waarde in een ooi, meer as in een ram. So misschien is daar waarde in gewees vir die mense, daar extra waarde wat hulle moes, om hierdie dier te offer aan die Here, een skaap ooi of een skop of een bok ooi. Ek weet nie of het enigszins betekenis het, maar dit is net een gedagte wat ek gehad het. Dit is baie interessant. Met andere woorde, hulle moes een dier bring. Ons weet daar is ook ander offers wat gebring is, maar ons wil nie vanavond al concentreer nie. Daar was ook een offer van fijnmeel, een offer van dit en een beweegoffer en dan die koring wat jy moes gebring het. Maar ons wil een bietjie concentreer specifiek op die diere. Nou, hoekom specifiek? Wat was die betekenis dan van die diere? Die dieroffer. Ja. Hoekom dit? Ons kry ons antwoord in Hebreërs 9 vers 22. En dit som uiteindelik, die antwoord is so mooi in. Byna alles word volgens die wet met bloed gereinig. En sonder die vergieting van bloed vind daar geen vergieting plaas. So daar moes iets sterf. Daar moes iets sy lewe gee. Ja. As ons vinnig teruggaan, en ons gaan terug na die begin toe, Genesis. Waar sonde val begin het. Genesis hoofstuk 3. Toe was daar ook een dier geslag vir die sonde wat gedoen is, sodat Adam en Eva kon kleer hy. Bedekking die velle. So dan om die sonde te bedek. En soos ook soos hy gesê het, as jy van die vrug eet, sal jy gewis sterf. So dit was die prijs van sonde. Die sterf daarvan. So, en die enigste ding wat jy kan vrykoop is die bloed. So bloed is baie belangrik en bloed moet dus dan gestort word. En dis weer eens die voorbeeld, as ons kyk na die aardse heiligdom teenoor die hemelse heiligdom, dit is die type teenoor die antitype. Ek dink net ook wat verskriklik belangrik is, en ek dink wat ons luisteraars ook net, ek wil amper sê oor en oor vir jouself moet herhaal, is om te besef dat die aardse heiligdom stelsel het een doel gehad, en dit was om te wys na die Christus wat sou kom, die verlosser wat sou kom, die een wat alle sonde sou weggeneem het. Dit het hulle geleer hoe om 'n lewe te lei vir die Here. Met ander woorde, as jy baie mooi daaraan dink, was daar die afslaanbare tempel, waarmee die Here sy teenwoordigheid gevul het, kan ons amper maar na verwys as Immanuel. God met ons. Dit was al reeds God met ons voor Jesus gekom het. Was daar die tempel. En toe Jesus gekom het in die volmaakte lammes geslag, toe word hy in sy volheid Immanuel vir ons, God met ons.
So dit is so prachtig om dit toch te onthou. Daar is geen ander rede gewees om hierdie mense hierdie prachtige stelsel te leer nie. Dit was om te wijzen als die belofte van die heiland, die verlosser wat sou kom. So hierdie offerdiere wat moes gekom het, wat ek dink in honderde, kan ek sê duisende geslag was. Wat moes die mense Israel van daai tyd daai leer? Ek dink offers was 'n sentrale deel van aanbidding vir baie van daardie volke. En ek dink vir ons hedendaagse mense is dit dalk 'n moeilike konsep om heeltemal te verstaan. Maar hoe so 'n barbaarse praktyk dan nou versoening met God gaan bring, is moeilik om aan te dink. En jy weet, om 'n dier te slag en bloed vloei, jy kan amper nie dink hoekom sal God dit gekies het, maar dit was sy metode wat hy gekies het. En, ja, want sy kern, sien sy moes geslag word. Ja. Sy, daadwerklik moes geslag word vir ons, as jy mooi aan dink, sy bloed sou moes vloei. Ja. En die kernconcept, dink ek, wat hy vir die mens wil oordra met hierdie hele offerritueel is, iemand moet sterf vir jou sondes. En iemand moet in jou plek sterf vir jou sondes. So, ongelukkig moes het maar visueel gewees het om daardie konsep thuis te bring by sy volk. Om het mooi vir hulle te leer, want onthou, soos jy net al gesê het, nou, onthou, hulle kom uit Egypte uit, hulle slawe, so dit moet nou vastgestel word om te doen. Maar het moet ook 'n herinnering wees, elke slag as jy sondig, dan gaan daar bloedvergieting wees. So ek dink jy het twee keer begin dink voordat jy gesê het, ek moet nou weer daai beste skaap gaan haal. Ja. En ek moet hom nou weer slag. Sonde het seer gemaak. Sonde het seer gemaak. Ja. Typisch by hulle. En so is sonde ook veronderstel om by ons seer te maak, as ons weet wat het dit aan... As ons hierdie perkussies kon sien. Yes, ja. Yes. Jy weet, ons klaar, ek jy daarna verwijs na die sit van die hand op die dierse kop, en ek dink hierdie wat 'n herdersvolk was, hulle diere dan by die naam geken. My oom het altyd gesê by plaas, moet toch net die vir Betsy die koeie naam gee nie, want dan kan ons haar nie slag nie. Maar hierdie diere het name gehad, en hier vat jy jou beste dier, en jy sit hom op die altaar, en jy sit jou hand op sy kop, en jy, as te ware sien hoe sy keel afgesny word. Dit is 'n dramatiese ervaring wat die lelikheid van sonde baie visueel voorstel. Vooral die feit dat die onskuldige moet sterf vir die skuldige. Want dit is wat gebeur het. As jy jou sonde oorgeblaas het op daardie bokkie of daardie ooi langer, ooi het ook al nou wil hê, dan het die onskuldige gesterf vir jou as die skuldige. So met ander woorde, ek het nou al reeds daarna verwys, maar ek dink ons moet dit daarom net seker kan staaf, Kobus, die te sê dat al hierdie offers is net 'n skaduwee. Ja. Dis net 'n vooruitskouing. Ons kan dit maklik sê, maar ons moet dit seker bietjie kan bewys ook, so nou en dan. Ons bewys kry ons in Hebreërs 8 vers 5. Waar hulle sê, hulle bedien echter slegs 'n afbeelding en 'n skaduwbeeld van die hemelse heiligdom. En dan 'n verdere stawing is in Hebreërs 10 vers 3 en 4. Maar nou herinner die offers juis jaar na jaar aan die sondes, omdat die bloed van bulle en bokke onmoontlik die sondes kan wegneem. Nogal vir my interessant die stukkie waar hy so noem van jaar na jaar, die diere wat jaar na jaar geoffer is, jaar na jaar die herinnering, maar Christus is die volmaakte offer, is net een keer vir ons God. Ja, want ons sien ook die geestelike jaar van Israel, hardloop in 'n jaar siklus, en dat dit net een keer in 'n jaar is, dat die allerheiligste gereinig moes word. Hulle moes die hele jaar kom, sondes vergewe, en een keer 'n jaar. So, dit is weer 'n vooruitskouing van wat in die toekoms sal gebeur. So dit is net dit wat hulle gedoen het, was net 'n skaduwee. Nou ekskuus tog, die kykers gaan nou sien, ek weet nie of julle het so sien, kyk 'n bietjie agter my, kan julle my skaduwee sien? Twee effens.
Oké, ons ligte is niet zo goed, maar jy kan my skade weer sien. Nou, as ek na die skade weer kyk, en Kobus, ek kyk nou achter jou skade weer. As ek na jou skade weer kyk, dan gaan ek nie kan sê, dis jy nie. Maar ek weet, dit is een faal afbeelding van die oorspronkelijke. En dit is precies dit wat hier van sê in Hebreërs. Dit is net een skaduwee. Dit is hierdie voorbeeld wat gegee is, is net een vaar afbeelding. Dit kan nie naast en by die oorspronkelijke uitkom nie. En dit is wat het so mooi maak. Met ander woorde, dan verwijst dit vir ons. Dit moet nou iets groters wijs. Dit is nie net sommer net die Heere wou hulle besig hou het nie. Hy het vir hulle dit gegee, want dit moet hulle vat na iets anders doen. So daarom wil ek gaan en ek wil gaan kyk. Jesus, die ware lam van God. Nou ons sien, en ek wil vinnig daar deur probeer hardloop, as ons kyk, ons weet Johannes die doper was die voorloper. En in Johannes 1 vers 29, kom ons lees daar, dit sê dat ons die volgende dag sien Johannes, nou dit is Johannes die doper, Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God. So wanneer ons kyk na wat hier vir ons geskryf is, dan sê dit vir ons daar, daar is die lam van God. Wat doen? Die sonde van die wereld wegneem. Excuse, as ek nou so kyk, jy het vir ons vertel van die tabernakel, jy het vir ons nou net vertel van die offers, van die lammers wat geslag moes word. Vir wat? Vir die sondes. En hier kom het in die Nieuwe Testament, en hier kom Johannes die Doper, wat die voorloper was van Christus, en hy sê, daar is die lam van God. Met ander woorde, nou moet ons bykie 2 en 2 by mekaar begin sit en sê, maar dit het nie net gegaan oor lammers en bokke en beeste nie. Dit het hier gegaan oor een baie dieper betekenis. En daar beskryf hy hom, en daar moes die Israeliete reeds besef het. Die lam wat geslag is, word nou verwys na Christus, wat die Seun van God is. Dit is baie diep as die mens daarna kyk. Ek weet nie of hulle die eerste keer sou verstaan het nie, maar dit is baie diep. Ja, maar ek dink as die mens nou mooi daaraan dink, dit was juist die werk van die priesterdom. Die hele priesterdom was onderstel om hierdie betekenis in te skerp by die mense. Onthou, hulle het toch uitgekyk na die lam wat sou kom. Dit is baie jammer, wat in die tyd dat die ware lam sy opwagting maak, dat die godsdienst van die mense teen daardie tyd so verval het. En die priesters en die mense wat in daardie tyd die opleiding moes gee vir die volk, so nagelaat het om in werklikheid die diepte van die hele offerstelsel vir hulle ingeskerp te hou, dat toe Jesus Christus kom het om nie herken nie. Na al daardie jare se bokkeslagterij en so diereslagterij het hulle op een van die dag die ware lam nie herken. Het hulle die lam nie herken nie en hulle het net geslag en net geslag en het nog een ritueel geword. Hulle het nie besef hoekom nie, waaruit wys dit vooruit nie. Nou ek sê altyd, ek is so tong in die kies, sê ek altyd vir die mense, ons Joodse vriende, en ons is baie lief vir hulle, maar ek sê altyd, gaan vraag jou Joodse vriend, hoekom offer hulle nie meer nie? Dis al wat ek sê, vraag net, hulle moet vir jou die antwoord gee. Ons weet, as Christene, want het is nie meer nodig, om bokke en beeste en skape te slag nie, want die lam van God is geslag, is gekruisig vir elkeen van ons. So kom ons kyk net, wat het Jesus gesê, wat het sy dood, of wat het sy slagting beteken. Nou ons sien in Matteus 26 vers 28, hy sê, want dit is my bloed, die bloed van die Nieuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. Nou hier is weer eens, een van die kere wat ons moet kyk na die woord testament. Dit verwys nie net hier na die Ou Testament en die Nieuwe Testament nie. Die woord kan eintlik ook vertaal word as die Nieuwe Verbond. Want hou jy ons is bezig met die verbond. Die Ou Verbond, die Nieuwe Verbond. So dit is eintlik die Nieuwe Verbond, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. Elke persoon toe hulle gegaan het en die lam geslag het, was die lam vir hom en as hoof van die gesin vir sy gesin. Maar het was nie vir die gesin langsam, of vir die volgende gesin, of vir die volgende ene nie. Maar hier sê Christus, sy bloed is gestort. Vir alle geslagte. Vir alle geslagte.
eenmaal was dit nodig om geslag te word vir alle geslachte. Ons kan ook net vanaf daar kyk na 1 Petrus 1 vers 18 en 19 moet dit wees, omdat jylle weet dat jylle nie deur vergankelike dinge, silver of goud, losgekoop is uit jylle ydele lewenswandel, maar deur die kostbare bloed van Christus, soos van een lam, Kobus, sonder gebrek en vlekkeloos, soos wat jy net nou gelees het. So ons kan dadelijk en baie duidelijk die beeld en die antibeeld, die type en die antitype kan ons raak sien, wat Christus gesê het daar. Hy is die lam wat geslag moes word vir elkeen van ons. So, so eintlik wat jy basis vir ons sê, is hierdie verbond wat ons nou nog bestudeer in al hierdie weke, is eintlik maar die belofte van die grootste geskenk ooit aan die mens. Dit is die belofte van die geskenk van die seun van God, wat die mensdom kom loskoop. Ek wil amper sê, die grootste onskuld, wat moes kom sterf verskuldig is. Ja. En net so om daar buiten sê, daar is een verskillekie van die ou aardse heiligdomstelsel met die dieren. Die dier het nie self gesê, hoor die ek is vandag bereid om vir my eienaar te kom sterf nie. Christus het uit sy eie uit besluit om vir ons te kom sterf. En ons kan het net kyk in Galasiërs hoofstuk 1. En ons lees het vanaf vers 4 wat sê, wat homself gegee het vir ons sondes, sodat hy ons kan uitred uit die teenwoordige bose wêreld volgens die wil van onze God en Vader. So, hy het vrywillig sy lewe gegee. Hy het as die lam ook self besluit om sy lewe vir elkeen van ons te gee. Hy is nie daarin gedwing omdat ons gesondig het nie. Kobus, gelukkig sê ons altyd, die verlossingsplan is uitgewerk voor die mens nog gesondig het. So prachtig die Bybel vir ons sê, hy wat ons eerste lief gehad het, of hy wat vir ons nog lief was toe ons sondaars was. Jy weet, so, met ander woorde, as een mens nou nog op tot op hierdie stadium twyfel aan die basis van liefde en die verbond van God, dan weet ek nie wat moet ons dan nog sê nie. Ek, in heel die verhoudingsconcept wat oorkom is, ek hou eintlik nie van die woord verbond nie, want verbond klink vir my altyd so wetties, maar verbondsverhouding, dit klink altyd vir my. Ja, dis, ja, das, ek wil iets mee aangaan. Daar is een intimiteit van Godse kant af. Ja, so nou kom ons aan en nou wil ek net amper sê, kom ons kyk gou na die volgende punt. Wat as ons na die heiligdomstelsel kyk, en ons kyk, kom ek vraag julle gou vas, kom ek kyk wie julle kan vas. Hoeveel ingange was daar by die aardse tabernakel gewees waar ek kon ingekom het? Net een. En elke artikel wat binnen in die heiligdom was, het verwys na wie? Na Christus. Elkeen. Hy het gesê, ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Niemand kan na die Vader kom, behalwe deur my nie. Die wierookaltaar, deur die voorhangsel, na die allerheiligste. So al die artikels selfs, en ek skuis tog, ons gaan nie vanaand daarna kyk nie, want dit is hopeloos te veel inligting. Ons sal op 'n volgende studie daarna kyk, maar hy was ook die hoëpriester. En ons moet kyk dat hy, daar was een hoëpriester wat vir jou ingetree het in die aardse heiligdom. Onthou, elke dag het die priesters opgetree, maar op die groot versoendag, eenmaal 'n jaar, Yom Kippur, het die hoëpriester ingegaan om die tempel te reinig van sonde. En wanneer ons daarna kyk, dan sien ons Christus kan net hierdie hoëpriester wees, want daar kan nie iemand anders wees nie. En ek wil hê, Ronay, wat kan jy vir ons daarvan vertel? As Christus hierdie hoëpriester is, en ek wil hê, julle kan gaan kyk by die huis, Hebreërs 8 vers 1 tot 6, lees dit toch by die huis saam, dan kan ons net een bietjie sien daar. Ja, ek denk ons moet blaai, dat ek vannig eerst na Hebreërs 7 vers 25 tot 27, dit sê die volgende:
Daarom kan hij ook volkomen red die wat dierom tot God gaan, omdat hij altijd leef om vir hulle in te tree. Want so 'n hoëpriester was voor ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is, en wat hoër as die hemel geword het, wat nie elke dag nodig het soos die hoëpriesters om eers vir hulle eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie, want dit het hy eenmaal gedoen en dit was toe hy homself geoffer het. So, ek wil amper sê Hebreërs 7 som die hele doel van Christus se offer aan die kruis, som hy vir ons op. Want op die einde van die dag was hy die enigste een wat waardig was om daardie prys te betaal. Daarom moes sy bloed vloei. Maar omdat sy bloed gevloei het, is hy ook die enigste een wat waardig is om vir hierdie mensdom as hoëpriester op te tree. En dis prachtig daar in die eerste vers waar hy sê, daarom het hy ook volkomen gered, dat allemaal na God kan gaan, omdat hy vir altyd leef om vir hulle in te tree. So waar mense nou gekom het met die bokkie en het na die priester toe gebring het en dan hulle hand op sy kop neergelet, hulle sondes bely het, en die priester was hierdie tussenganger wat dan die offer in die tempel ingevat het en die bloed gaan offer het daar, het ons nie meer daai tussenganger op die aarde nodig nie. Die oomblik toe Christus gesterf het aan die kruis, toe word hy ons tussenganger. So ons het nie meer aardse priesters nodig om vir ons te gaan intree nie. Christus is nou ons hoëpriesters en die Bybel sê vir ons, hy tree elke dag vir jou en vir my in. Ek wonder of daai brokkie nie sal enigstens by ons 'n leefplek gekry het, of ons sal begin dink daaroor, dat hoe ek vandag optree, moet ek besef, die Here moet vir my intree voor sy vader. Hy moet vir my sondes gaan versoening vra, wanneer ek gaan vergifnis vra vir hom, gaan vra hy weer versoening by sy vader namens my. Wat onthou nou, dit is nou die bloed van die lam, wat ingeneem is. So hy moet nou gaan sê, oor die daardie is my bloed, wat ek gestort het. Dit is betaal. En dan kan ons kyk na 1 Timoteus 2 vers 5 tot 6, en sê vir ons, want daar is een God en een middelaar tussen God en die mens, en die mens, dit is die mens Christus Jesus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as die getuienis op die regte tyd. Met ander woorde, daar die geskenk wat hy gegee het aan die mensdom, is die grootste getuienis van die liefde van God, en bring die waardigheid van aanbidding terug na die hemel toe. Want onthou, met sonde het daar 'n skeuring gekom tussen ons en die Vader. Ja. Die Seun moes kom om daardie heling te bring, om daardie skeidsmuur af te breek. En hy het op die einde van die dag homself as losprys gegee, sodat daardie heling kon kom tussen ons en die Vader. Ek wil net vinnig daarin kyk. Kan ek net weer daai teks lees? Ek het nou iets gevang daar. Dit sê, want daar is een God en een middelaar. Wie is die middelaar? Christus. En dit is ook God. Tussen God en die mens. So God is ons middelaar wat ook vir ons intree. So Christus is God wat intree vir sy Vader wat God is vir ons. In ander woorde, die hele drie eenheid is betrokke by hierdie bemiddeling wat nodig was om die mens om te versoen weer met Christus. En dan het weet wat homself gegee het as 'n losprys. Met ander woorde, jy moet die prys betaal om iemand los te maak van iets wat hom vasmaak. Baie mooi. Nog 'n laaste gedeeltjie wat jy vir ons wil bring. Romeine 1 vers 1 sê vir ons, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons ook deur die geloof die toegang gekry het tot die genade waarin ons staan, en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. So, met ander woorde, daardie groot gawe wat gegee is, daardie groot geskenk wat gegee is, dis die basis van ons geloof, en dit is dit wat ons regverdig. Met ander woorde, Kobus, wow! Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, deur daai offer wat hy betaal het. Dit is net wauw, dat hy klaar vir ons sê, maar hoor, dit is klaar betaal, en ek julle klaar regverdig, al wat julle moet doen is, julle moet aanvaar, dat daai bloed, genoeg is, en dat dit al die skuld sal betaal,
En dis natuurlik nou waar jy op Satan mos mag gereeld kom en af jou herinner aan alles wat jy nou al in jou lewe verkeerd gedoen het. Ja. Ek dink dit is wat vir ons moeilik maak om op die einde van die dag dan te besef. Maar weet jy wat die Here het ten volle daarvoor betaal. En dit wat in die verlede is, is die verlede en dit wat hy skoon gewas het deur sy bloed, het hy skoon gewas deur sy bloed. En hoe belangrik het vir ons geloof en ons regverdigheid is om daardie vergifnis te aanvaar op die einde van die dag. Jy hoef net daai sondes te bely en dan is ons geregverdig. Nou, hierdie vers, dit is ook nog iets wat die bloed van Christus vir ons doen. Ja, hy sê, want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan sy Seun gegee. Want soos die Vader lewe in homself, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe vir homself te hê. Met alle woorde, excuse toch, miskien moet ek net gou terug gaan heen. Wat sê hierdie vers? Wat sê ons nog die hele tyd? Christus het sy lewe gegee, sy bloed gegee. Hy was die lam. Christus is ook die hoëpriester wat intree. Ons het gelees. Wat gebeur hier? Iemand moet oordeel, maar dit sê die Vader oordeel ook niemand nie. Maar hy het die hele oordeel aan die Seun gegee. Wauw, die een wat sy bloed gegee het, die een wat vir jou intree, is die een wat ook vir jou gaan sê, skuldig of onskuldig. Ek denk ons het 'n verkeerde konnektasie aan die konsep van oordeel, want daar was ons glo Christus se basis is liefde. Dit bewys hy deur die bloed wat hy geskenk het, deur die offer wat hy gebring het. Dit bewys hy aan sy daaglikse intrede vir ons as hoëpriester. In ander woorde, sy basis is liefde. Dit beteken dan dat sy oordeel wat gaan kom ook gebaseer gaan wees op liefde. Liefde en regverdigheid. Op die ou einde van die dag om sonde te verwyder uit die wêreld uit deur die wat hom nie aanvaar nie en wat sonde nie wil bely nie te verwyder. En die oordeel dan te vel, is 'n liefdesdaad. Dis 'n genade daad. Maar ek wil een ding daar byvoeg, ek stem 100% met julle saam, maar onthou, ons wil altyd oordeel koppel aan iets wat negatief is. Ek weet nie, dit is 'n menslike ding. As mense vir jou sê, moet my nie oordeel nie, dan bedoel hulle, jy gaan iets redelik sê, maar as jy in die hof staan, en jy was aangekla van maak nie saak wat nie, en die regter sê, onskuldig. Dan het hy ook geoordeel. Die oordeel is afgehandel. Of iemand staan vir jou op en sê, wow, hy is onskuldig. Ja. Jou getuie. Ja, maar die oordeel is, as hy sy hamertjie slaan, en het gesê skuldig, is dit 'n oordeel, maar as hy ook sê onskuldig, is dit ook 'n oordeel? Het hy ook geoordeel. So die oordeel kan vir ons as mense nie net negatief wees nie. Dit kan ook positief wees. Maar die oordeel bevind jou onskuldig. Ja. Om te sê God oordeel beteken hy gaan net 'n finale uitspraak lewer. En dit kan positiewe ene wees of kan 'n negatiewe ene wees. En askies nou om te sê, maar dit gaan nie God wees wat gaan bepaal of ek verlore is of nie. Ek bepaal of ek verlore is of nie. Want dit is nie die, dis nie op die einde van die dag die Here se skuld. As ek verloor gaan nie. So ek dink in een van ons laaste opnames wat ons gedoen het, het ons juist gesê, dis regtig eintlik bitter moeilik om verlore te gaan. As jy sien op die einde van die dag hoeveel moeite God met sy kinders doen, om hulle te gaan haal, om hulle te gaan red, hierdie verbondsvolk, hoeveel keer het ons hierdie laaste weke nie oor en oor gesien, hoeveel moeite die Here doen om daardie volkie wat geval het, weer te gaan uithaal, weer te lei tot waarom wees, weer een profeet vir hulle te stuur, of een rigter vir hulle te stuur, om hulle weer te leer op sy pad te bring nie. Die Here probeer altyd eers red, voordat hy finaal moet oordeel. Ja, daar is altyd nog een kans wat hy vir jou nog een kans gee. Maar nou wonder ek, Kobus, Jesus is die lam, maar hy is ook die hoëpriester. Maar is ook die een wat gaan oordeel. Hoe kan ek dan nou seker wees dat dit nou gaan regverdig wees en dat hy daarom sympathiek ook teenoor my gaan wees? Lyk my alles antwoorde kom vanaand uit die Hebreërs uit. En dan gaan ons al die tekste sommer vir julle lees en dan gaan ons dan mooi sien hoekom hy 'n sympathieke hoëpriester is. En ons begin met Hebreërs 2 vanaf vers 14. Aangesien hierdie kinders mense
van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Van vlees en bloed, net soos hulle mens geword. En dan Hebreërs 2 vers 17, daarom moes hy in elke opsig aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en 'n getroue hoëpriester voor God kan wees om die sondes van die volk te versoen. En dan die laaste enetjie uit Hebreërs uit is Hebreërs 4 vers 15. Die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. So hy het ervaar wat ons ervaar. Hy het precies ervaar. En ek sê, ek het hier geskryf om die mens te verteenwoordig in die hemel, het jy een mens nodig. En Christus was daar die mens vir ons. So dat hy kan precies weet kan precies waar door ons gaan. Ja. Dan word hy uit ervaring uit kan praat. En om vergifnis en genade te ontvang, het jy God nodig. En dit was Christus ook vir ons. Mens en God volkomen. So hy is nie een God wat net daar ver was nie. Hy is een wat by ons was, wat selfe dinge ervaar het. Dit sê vir ons ander gedeeltes, hy was versoek soos wat ons versoek was. So hy weet precies wat jou gedagtegang is, hoekom jy geval het in die sonde en wat alles. Die enigste verskil was, hy sonder sonde, maar hy het nog steeds sy selfe versoekings gehad. So hy kan medelee met ons hê. So ons hoef nie bang te wees nie. Ons het iemand wat vir ons intree, wat verstaan waar ons vandaan kom. Nou, ek dink ons moet amper afsluit. So, wat gebeur nou as Christus nou klaar is met sy hoëpriesterlike werk? Ja, ek was amper, hier kom nou by my gedeelte, die mooiste gedeelte in die Bybel, Openbaring 22, jou laaste bladsy van die Bybel, vers 12 en vers 13 sê, en kyk, ek kom gou, en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. So wanneer die Here se hoëpriester werk afgehandel is, dan het jy nou wat oorbly. En dit is wat hy sal kom en hy sal sy kinders kom haal. Ongelukkig op daardie stadium sal die skape en die bokke van mekaar geskei word. Diegene wat getrou was aan hom, sal saam met hom die ewige lewe beerwe. Diegene wat ongetrou was, sal die ewige verderf erwe. Dit is ongelukkig nou maar so. Maar daar is 'n pragtige belofte, en soos ons klaar gesê het, 'n genade selfs in daardie woorde. Maar onthou, die Here sê, ek kom en ek bring my loon saam. En ek hoor het, wanneer hy kom, is die oordeel afgehandel. Dis reg. So die loon is dan net die gevolg wat hy dan saambring, na die oordeel. Ja, dit is basis nou net dit wat, hoe sê, bontjie kry sy loontjie, ons het is eintlik 'n fisieke lelike spreekwoord om te gebruik, seker hierdie, maar dit is precies waarop het neerkom, en die Bybel sê vir ons, dit wat jy saai, sal jy op die ouene van die dag maai, en weer eens kom ek terug na die konsep van dat, ek sal niemand kan blameer, vir my uiteinde behalwe myself nie, ek sal nie kan sê, hou gog ons op jy, gaan net gog om my hoofouderling roep, is al sy skuld, jy verhoor, ek gaan net gog om my predikant roep, dis al sy skuld nie. Ek sal voor God alleen stel en ek sal verantwoording doen vir my eie dade. En ek dink toch op die einde van die dag met ons besef, ons weet so mooi wat doen ons verkeerd. Ons weet precies waar is ons nog nie reg met die Here nie. Ons het nie nodig om 'n uitlegging daarvoor te ontvang nie, ons elkeen weet het precies. Van Genesis af het ons hierdie wonderlike gawe en die vryheid van keuse, wat God ons altyd gee. So, jy moet net kies. Dit, jy moet kies en dan moet jy nou die regte besluit maak van wat jy moet kies, want wat jy ook al kies, jy het verrykende gevolge vir die toekoms. Ek wil amper sê, die loon wat nou in ou tale is, as jy nog loone of op die plase gewerk het, het jy loone uitgedeel, jy het 'n loon gekry volgens die werk wat jy ingesit, die taak wat jy verrig. En dit is baie belangrik vir elkeen van ons om te besef dat die Here bring sy loon met hom, as hy klaar is. Nou wil ek net so vinnig gaan, en weer eens, ons is nie besig met die studie van die heiligdom nie, maar
As die hoëpriester uitgekom het, dan het hy die sondes geneem en hy het op die lam van God geplaas. En die bok van Azazel, wat dan dit het ingekom, ek het nou amper verkeerd gepraat daar, die sondes is daarin en dit het ingegaan in die heiligdom. En nou gaan die sondes weer uit en nou word al die sondes op die bok van Azazel geplaas. En dit is weer vir ons die voorbeeld van al die sondes word weer op die een gesit wat die sonde laat begin het. En dit vat ons weer terug van die type na die antitype. As ons die aardse heiligdom van ou Israel kan verstaan, maak dit vir ons soveel deure oop in ons bedeling waarin ons lewe. Dit bevat die hele die heiligdom stelsel bevat die hele evangelie. En ek dink as iemand toch ooit die moeite wil doen om 'n studie te gaan doen oor die heiligdom stelsel, dit is die hele evangelie in 'n neteldoop. Ek dink die offerstelsel wat die meeste belangrik moet onthou, dit eindig nie by die slag van die dier nie. Daar is die bloed word ingeneem en daar is 'n proses daarna, versoeningsproses daarna. Dis nie net die sterf van die dier en nou is alles oor en voorbij. Dit is eintlik baie goed jy sê dit, ja. Want baie mense sê altyd jy moet net tot by die kruis. En die kruis is 'n goeie plek om te kom, want dit is waar die lam van God geslag is. Ja. Maar daardie bloed moet nog ingeneem word. Daar moet nog versoening gedoen word. So daar is nog 'n proses wat agterna moet wees. En dis die belangrikheid van die heiligdomstelsel. Ek sê vir julle baie dankie. Ons het lekker saam gesels. Ons het gesien dat die aardse heiligdom belangrik is. Ons het gesien waarvoor die offer staan en die diere en dat die beste moes gekies word sonder dat hulle enige letsel het of verminkte diere is, want dit moet Christus kan voorstel. Ons het gesien dat die woord van God uit die mond van Johannes vir ons sê dat Jesus is die lam van God. En ons het ook gesien dat Christus vir ons intree in die hemelse heiligdom, soos wat die aardse hoëpriester ingetree het op die dag van Yom Kippur, so tree Christus vir elkeen van ons. Dit was lekker om saam met julle te kuier. Dit is lekker dat ons hier saam kan wees, maar ek wonder, ek gaan Kobus, kan ek vir jou vra om vir ons af te sluit met 'n gebed asseblief. Here, baie dankie vir hierdie pragtige studie wat U vir ons gegee het weer eens, waar ons kan besef dat ons 'n God het wat medelee met sy kinders het. Wat versoek was net soos ons versoek was. En Here, dat U bereid was om vir ons te sterf en dat U bereid is om versoening te doen vir ons sondes. Ons kan U net dankie sê daarvoor, Here. Vergewe dan al ons skulde en gaan met ons verder in hierdie aand, is my gebed in U naam. Amen. Amen. Ek wil net vir U vra om nie te vergeet nie, om asseblief aan te teken, subscribe. Sit ook die notifikasies aan, dat as die nuwe videoetjie uitkom, dat jy daarna kan kyk, en like ook ons bladsy asseblief. Ek wil jy graag laat met hierdie vers. Laat die wyse luister, dan sal hy insig vermeerder, en die verstandige sal verstandige gedagtes verkry. Ek wil dit tog uitnooi. Luister na wyse woorde, sodat ons insig uit die woord van God uit kan kry. Tot ziens.